Sonde, verlossing, dankbaarheid. In die eerste plek hoe groot my sonde en ellende is, en daarvan het ons gepraat. Ons is daarvan terdee bewus dat ons sondaars is, dat ons die verkeerde doen en dink en sê, dat ons dikwels teen die regte kies, omdat daar iets binne in ons gene is wat ons net daartoe lei. Maar prys die Here, ons is nie daaraan uitgelewer nie. Verlossing is bewerk aan die kruis van Golgotha, deur die oop graf, toe Jesus vir ons gesterwe het en die sonde van hierdie wêreld op homself geneem het en ipso facto met ander woorde ook my sonde gedra het, sodat ek met God in verhouding gestel kan word. So daarom die derde baie belangrike komponent van hierdie trilogie: sonde, verlossing, dankbaarheid. En dan vra ek vandag, is daar enige ander respons as die van enorme dankbaarheid teenoor God vir hierdie genade wat hy in ons bewys het? Kyk, genade beteken gratis, verniet en onverdiend. Die verlossing wat God vir ons in Christus Jesus bewerk het, die verdien ons nie. Ons kan dit nooit verdien nie. Dit het niks met ons te doen, behalwe in soverre as dat God vir ons onuitspreeklik liefhet. Daarom sê Johannes 3 vers 16, God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Is dit nie absoluut wonderlik nie? En as ek eenmaal hierdie verlossing dan nou deelagtig geword het, kan ek nie anders as om vir hom te kom sê, Here, baie, baie dankie vir dit wat u gedoen het nie. En dan sou mens wou vra, wat kan ek nou vir u doen? U het u lewe vir my afgelê, u het betaal sodat my sonde vergewe kan word en gedra kan word. Is daar iets wat ek nou vir u kan doen, doodgewoon omdat ek dankbaar is? En dan sê die Here inderdaad, gaan lewe soos iemand van wie die sonde vergewe is. Gaan leef met dankbaarheid, gaan leef met oorgawe, kies vir die lewe, maak die meeste van elke geleentheid, gaan lewe soos iemand wat vry geword het. Sonde, verlossing, dankbaarheid. Hoe dankbaar is jy vir dit wat God vir jou en vir my en vir elkeen van ons gedoen het?